Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. 1 Korintiërs 1:18. Ons dink steeds na oor ontwaking in hierdie tyd van die jaar waar alles ontwaak en weer begin groei. Die vraag is dus, hoe kan my geestelike lewe ontwag in groei, ja, selfs sterk en kragtig word. Die goeie nuus is dat dit wel moontlik is. Maar die slegte nuus is dat die groeikrag van 'n groeiende navolging vir Christus met ons sin te make het. Hoekom? Omdat die motivering van die wêreldse mens vergroei. Disippelskap benadeel Belangrik wees is nie die motivering vir navolging van Jesus nie. Nee, nederigheid bring ons verder. Intellek staan soms teenoor 'n lewe wat Jesus dien. God vra wel vir ons soms dinge wat nie vir ongereddenis sin maak nie en dit beteken selfs nie eers vir my nie. Ook nie sukses laat ons wat glo vorentoe beweeg nie. Daar is 'n hemelsbreë verskil in standaarde waarteeen suksesvolle menswees gemeet word tussen 'n wêreldling en 'n navolger van Jesus. Selfs nie goeie werke motiveer kinders van God nie. Nee, eerder 'n lewe van dankbaarheid. Ja, uiterlike dinge is minder belangrik as ons innerlike lewe, want die innerlike bepaal ons uiterlike. Ons leef van binne na buite. Die wêreld leef andersom. Maar vir ons, die uiterlike dinge bepaal nie wie ons is nie. Vir ons geestelike lewe om te groei, is daar net een maatstaf. Jou Vader, wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Matteus 6 vers 4. Wanneer ons geestelik wil groei, is daar net een motief. Ons hemelse Vader sien wat ons doen. Hy sal wel sorg dat ons ons hemelse beloning kry. Kom ons dink gou vir 'n oomblik vanoggend. Is dit jou dryfveer vir die lewe? Is Vader se glimlag oor jou lewe? al wat vir jou saak maak is wat Vader gelukkig maak. Daardie saak wat jou wakker maak om te doen wat hy vra en te groei daarin. Heilige Gees, help tog dat ek minder soos die wêreld dink en net omgee wat u raaksien en gelukkig maak. Al is dit ons in verander. Amen.